I say. Thank you. Dis hoe waar ek nou is, ek het nie regtig idee hoe diep dit is nie, maar dis basies waar die gat begin. Die gat is so 28 na 30 meter diep. En so hier is heeltyd vis wat hier so spring. Maak 'n groot kokgat hier sos, maar dis water wat stroom afgaan, water wat terugdruk. So hier is heel wat kos wat hier so in hierdie omgewing is. Hey, as hy. Plan het gewerk. Lekker man. Zo kleinkie hier. Kijk mij. Ik heb net kry, daar is hy. Nice. Dit is 'n klein groot bakkie. Wat is dit?